Ek sou net ook graag wou sien dat ons so 'n bietjie meer, weet, wegbeweeg van one size fits all. En dat ons voorsiening maak vir leerlinge met verskillende talente. Op die oomblik is die akademiese sy is te sterk beklemtoon, die tegniese kant en selfs die kulturele kant word afgeskeep. Ons kan graag skole soos sportskole, kulturele skole, musiekskole en sulke skole kan ons probeer. En daardie afdelings is daar in daardie segmente van onderwys is daar beslis toekoms vir ons kinders. Van vandag se miljonêers kom uit mense wat goed sing. Dit kom uit jou tegniese veld. Dis nie net akademiese mense wat in werklikheid, dink ek, vandag die akademiese ouens is 'n bietjie, hulle is 'n bietjie in 'n, soos hulle sê, in 'n comfort zone. Ja, maar ja, ons is nie op 'n verkeerde pad nie. Ek dink dat daar is ruimte vir verbetering en ek wil by sê, ek het baie vertroue in die nuwe onderwysminister wat aangestel is. O, ek wil reeds vra. Ja, ek ken haar persoonlik en ek weet